Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 297 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran. Die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Hoofstuk 297, episode 297, hoofstuk nommer 21. Ek is net 'n bit weer confused van hoe dit lyk soos hierdie. Ek het gedink dit moet wees, miskien is daar 'n spelling fout daar, ek weet nie. Maar Anbiya is die profete, so hierdie moet geweet het nee, is net 'n blurring in die camera, die profeet, reg? Dit moet nie wees profete nie, die profete. Ek dink die E moet daar wees. Profete, nie die proefte. Dit maak nie sens hierdie woord, ek weet nie. My Afrikaans is nie baie lekker, maar jy moet net vir my in die comments skryf asseblief, want ek weet van Anbiya is die profete. Jy sien van in Surah Nisa vers number 69, dat is die vier kategorie van die beste mense in die wêreld, right? Dit is die Anbiya, die Siddiqeen, die Shuhada en die Salihin. And these, the prophets, the truthful, the martyrs, the prophets, the truth, the martyrs and the righteous, reg? En dit is Anbiya as die profete. En ek weet nie op Afrikaans woord die proefte, ek weet nie wat daar is, hè. Miskien moet dit wees, ek sal net sê die profete, want Anbiya is die profete, reg? As ek verskil maak, ek vra verskoning daar, hè. Afdeling 2 van hoofstuk 21. Die waarheid het nog altyd gesieer. Excuse me. En hoeveel stede wat vol van onregverdigheid was, het ons vernietig. En daarna het ons 'n ander volk verwek. En toe hulle ons mag ondervind het, kyk, toe het hulle op die vlug geslaan. Moenie vlug nie en keer terug tot julle maklike leefwyse waaraan julle gewoond was en na julle wonings, sodat julle ondervra kan word. Hulle het geantwoord: O wee ons, waarlik ons was onregverdig. En hierdie uitroep van hulle het nie opgehou nie totdat ons hulle afgesny uitgewis het. En ons het nie die hemel en die aarde en wat tussen hulle is as 'n grap geskappe nie. As ons daarvan 'n spel wou maak, sou ons dit vir onsself gehou het, maar dit wil ons nie doen nie. Nee, ons stel die waarheid teen die valsheid, sodat dit sy kop kan verbrysel, en kyk, dit verdwyn. En wee julle vir wat julle beskryf, en aan hom behoort alles wat in die hemele en op die aarde is, en diegene wat saam met hom is, is nie te trots om hom te dien nie, of te moeg daarvan nie. Hulle verheerlik hom snags en bedags, en hulle word daar nie moeg van nie. Of het hulle gode uit die aarde geneem wat lewe gee? En indien daar in die hemele en op die aarde gode buiten Allah was, sou dit alles in chaos verkeer het. Verhewe is Allah, die Heer van die troon, bo dit wat hulle beskryf. Subhanallah, alhamdulillah. Hy kan nie ondervra word aangaande sy dade nie, maar hulle sal ondervra word. Of het hulle gode buiten hom geneem? Sê, bring julle bewyse. Hier is 'n vermanning van diegene wat saam met my is, en 'n vermanning van diegene wat voor my gewees het. Nee, die meeste van hulle ken die waarheid nie, En hulle is daarvan afkerig. En ons het geen boodskapper voor u gestuur nie, sodat dit ons aan hom geopenbaar het. Daar is geen God nie buiten my, daarom aanbied slegs vir my. Dit is weer ook ons, die hele Koran sê, La ilaha illallah. Right? There is no God but Allah, and we know that there is only one God. God does not have mother, no father, no uncle, no aunt, no son, no daughter, no shareholders, no CEO, no prime ministers, no presidential advisors. The tree is not God, the sun is not God. There's no one with him. There's only one God, right? En hulle sê, die Barmhartige het 'n seun vir homself geneem. Heilig is hy, subhanallah, nee, hulle is geëerde dienaars. Hoe kan hy 'n seun hê? Hy is net een. Asseblief, moenie hierdie fout maak, mense, asseblief, asseblief, asseblief. Hulle praat nie voordat hy nie praat nie, en hulle doen slegs wat hy beveel. Hy weet wat voor hulle is en wat agter hulle is, en vir niemand tree hulle in nie, behalwe vir diegene wat hom behaag, en hulle sidder uit vrees vir hom. En wie van hulle ook al sou sê, ek is 'n God naas hom, so iemand sal ons met die hel vergeld. Oor die hel. Want so beloon ons die onregverdiges. Onthou mense, asseblief, asseblief, asseblief. Ek sê dit met lof, with love. Daar is net een God. Asseblief, moenie hierdie fout maak nie, asseblief nie. Asseblief mense. Dit is baie belangrik nie. 298. Moenie sê God het 'n seun of 'n moeder of 'n vader of 'n dogter of so iets. Asseblief mense, moenie dit sê nie. Asseblief, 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 asseblief. Join me in the next episode of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Alhamdulillah.